Goeiedag personeel, ek wil graag vir ons in Simmeligse deel wat ek glo beerde effektief en betekenisvol kan wees vir die instelling. Die inisiatief is nie net daarop gemik om fondse in te samel nie, maar ook om gesondheid en gesonder eetgewoontes binne die instelling te bevorder. Die doel van hierdie fondsinsameling is om ons te help om sportklere vir ons. Aangesien dit onder ons aandag gebring is dat ons beperkte hulpbronne het. Sportdrag betref, soos byvoorbeeld netbal en sokker uniform. Die belangrikheid van hierdie inisiatief is om te verseker dat leerders selfvertroue en gemaklik aan sport en met trots en entoesiasme aan sport beoefen. Ons sal gesonde kos en drankies aan leerders verkoop om hulle te help verstaan dat hoe belangrik gesonde kos vir hulle gaan is. Alle personeellede sal vereis word om aan hierdie fondsinsameling inisiatief deel te neem, wat noodsaaklik is om die sukses van die hierdie geleentheid te verseker. Personeel se rolle sal die volgende insluit: hulp met voorbereiding in die oggend. Voordat dag fondsinsameling begin, deelname aan fotos, video's, opnames wat vir advertensiedoeleindes gebruik sal word en die bevordering van die geleentheid binne u onderskeie klasse. Insigte en ervarings word hoog op gestel, kollegas, en ek sien uit daarna om u idees te hoor. Dankie.